Afrikaans is nie iets wat mense noodwendig met Soweto sal assosieer nie. Maar vreemd genoeg word hier elke Saterdag vir 90 kinders Afrikaanse lesse gegee. Ik heb bij die begin 1988 bij die ATKV. Ik was net de assistent wat net administratieve werk doen, zoals afschriften, zulke goed. Toen kreeg ik nog werk bij die, als een tekster. Nu gaan werk bij de tekst, bij die tekantwoord. Maar nu met Afrikaans is het niet zo goed om. Nu denk ik, nu ik ga leren. Ik ga Afrikaans leren, want dat is niet een manier dat ik een ander werk zoek, ivers, waar. Ik ga niet die Afrikaans leren en ik ga niet zo bij die ATKV werk. Maar zie elke dag als ik van die werk afkom, dan vertel je al die meisjes, mijn ma kan Afrikaans, mijn ma verstaan Afrikaans. Mijn ma kan Afrikaans, want meer van die kennis wat hier zo pleegt, is in Indonesië. Dus net nu, dat is toen ik hier zo compleet. Dat was niet school. Glad niet. Zo al die kennis moet Indonesië toe gaan, eigenlijk. Nu, bij Indonesië, die kennis leren Engels en Afrikaans. Afrikaans is een additionele taal. Nu, ons kennis verstaan niet Afrikaans. Nu, ik moet voor die kennis Afrikaans iets werk doen. Maar nu toe besef ik, dit moest niet recht. Ik kan niet voor die kennis elke dag. Toen vraag ik verhalen. Kijk, wat denk jullie? Denk jullie niet ons moet de school beginnen? Maar eigenlijk, dit gaat mee om mijn Afrikaans te verbeteren. Jullie ook, ik ook. Gaan leren. Jullie gaan leren, ik ga leren. Toen, dit is hoe die hele ding begint. Dit is so 'n mooi storie. Mense skryf daaroor en dan wat nou gebeur het, Bibliunef het 'n artikel gelees oor Susie se Saterdagskool en hulle het gesê maar ons wil graag 'n boeke skenk. En Susie het gesê is wonderlik dat jy boeke skenk, maar ek het eintlik nie plek om die boeke te bære nie. En toe het sy nou verduidelik maar hulle het eintlik ook bietjie spasie nodig, ruimte nodig vir die klasse. En dis nou hoe Bibliunef toe nou ook hierdie skeepshouer geskenk het. En Susie kon dit nou gebruik om Saterdag haar Afrikaanse klasse te gee, maar die houer kon toe ook deur die week deur die kleuterskool gebruik word. So dit is 'n uitstekende voorbeeld van Ubuntu. Daar was 'n dame wat my help by die ander kleuterskool. Ons was 2 mense. Want daar was baie kinders. En ek toe besef ek kan nie 40 kinders op 'n slag in 'n container. Verstaan? So dan ek moet nog iemand gaan kry. Dit was op 'n maandag. Ons kry 'n bericht. Ek ken meneer Ben Ferrer. Meneer wees vir my. Susie kykies. Hier is nog 'n persoon wat mense Afrikaans en so het leer. Ken jy die persoon? Sê nee, ken hom. Nee, meneer sê ek dink jy moet hom opspoor. Dan as hy hom kry, ik wil met hom 'n bietjie gesels. Sê nee, is reg meneer. Toe bel ek, want ek het gesien die Victor werk onder Vriende van Afrikaans. Toe bel ek Vriende van Afrikaans en vir hulle vra of hy nie Victor se nommer. Toe kry ek die nommer, toe vra ek vir hom ek wil daar by hom 'n bietjie truitjie kom. Toe gaan ek so toe. Hulle kom om lesse vir Afrikaans te kry en daarna in die middag die skoolkinders woon die Afrikaans lezing bij. Ons doen van maandag tot donderdag. En dan op zaterdag is daar remedierende lezing wat ik voor die kinderen verschaf. Die getal van die mensen wat hier gewoonlijk is bezig om te schoffelen. Ons het niet precies die precies getal. Het is omtrent 18 tot 20. Ons het die mengelmoes van die ouderdom. Dat is geen beperking oor die ouderdom. Ons het die groot mensen, die oudste Tannie, die is nu 86. Ons het party mensen is 86, 27, net zo. En is baie oud. Dit is baie so, maar hulle geniet die lezing. Ik doe dit voor mij Afrikaans. Ik leer dit uit mijn hart toch. Het is een passie. Ik leer niet net als een woord, maar uit mijn hart. En daarin geest wat ik
ontvang het, wil ek graag aan diegene wat Afrikaans begeer oordra. Dit was vir ons baie lekker dat dit nie die ATKV was wat gesê het, kom ons leer Afrikaans in Soweto nie, maar dat Soweto na ons toe gekom het en gesê het, maar ons wil Afrikaans leer. En dit was eers 'n takprojek en dit het later 'n projek by die taalafdeling geword. Dit is nou ook vir ons belangrik want ons het 'n meertaligheidsfokus binne die taalafdeling. Nou, kyk, die ATKV assosieer jy gewoonlik sterk met Afrikaans. Maar ons wil sê Afrikaans bestaan nie in isolasie in Suid-Afrika nie. Afrikaans is een van die vele tale wat in Suid-Afrika gepraat word. En dit is hoe ons Afrikaans wil bevorder as een van die 11 amptelike tale. Enige projek wat lekker werk, mense hoef dit nie amper nie eens te adverteer nie. Mense hoor mos nou maar by hulle vriende en familie dat daar nou so 'n skool is. Die klas het net te groot geword vir hierdie skeepshouer. En hulle besef hulle sal die klas maar in 2 moet deel. En meneer Telela het toen op daardie stadium vir Susie begin help. En sy kon toe nou na die skool Itemegelo toe skryf. Maar sy het toe nou ook die klasse aanbied. So op hierdie stadium het ons nou daar op 'n Saterdag 'n klas. So tussen 9 en 12, 9 en 11. En dan ook het ons tot op hierdie stadium in hierdie skeepshouer klas gehad. Maar ons het ook nou by die gemeenskapsentrum uitgebrei dat ons nou ook daar Saterdag klasse kan aanbied. Want dit is natuurlik groter en gemakliker stoele vir die kinders om op te sit. Omtrent 5 jaar terug het Susie na my toe gekom. Want sy was nou besig met sy het die kinders gehelp met Afrikaans elke middag. Toe sien sy dat nou die werk te veel is vir haar. Toe kom sy my vra, want sy weet dat ek Afrikaans sprekend is. Jy sien, toe het ek haar gaan help. En van daardie tyd af was dit maar vir my regtig iets baie goed wat ek kan doen. Want ek het maar die tyd om dit te doen en kinders is maar, het was 'n plesier om mee te werk. Vir my is dit elke Saterdag met die kleines, nee? Van 9 uur tot 11 uur op 'n Saterdag. En maar gedurende die week kom daar miskien kinders wat op hoërskool is. Jy sien, om help te kom vra. Mense besef nou dat Afrikaans baie kan help in werk soek. Ja. En die skole hier dus kant, ek dink is Basa op onze kant. En ek weet nie wat 'n ander skool op onze kant nie, maar ek weet van Basa. Hulle doen Afrikaans. Maar hulle het dit beswaarde. Jy sien? So hulle het nog ons help nodig om daai kinders uit te help. Kyk hoe groot is Soweto. Wat van die aan kinders wat Afrikaans by die skole afvat. En net hoe sukkel. En ek is miskien gelukkig want as ek net enige persoon sê, ek help die kinders, dan niemand sê nee, hoekom Afrikaans of wat ook al, niks. En oral waar ek gaan of ek ry in die bus, mense weet. So stadig aan het ek begin agterkom hoekom hulle Afrikaans leer. Nou ek dink die eerste rede is hulle het nie meer daardie geskiedenis of die bagasie wat ons generasie of die generasie voor ons gehad het nie. En hulle assosieer nie Afrikaans met negatiewe emosies nie. Vir hulle is dit net nog 'n taal wat hulle wil leer. Die tweede punt is baie van die kinders gaan ook nou in Lenasia of Eldorado Park of ander dele van Johannesburg skool toe. En daar is die eerste addisionele taal is Afrikaans. En hulle besef hulle sal dit nou moet aanleer as hulle daar na 'n hoërskool toe wil gaan. En Afrikaans het nog 'n ekonomiese krag. En hulle besef dit ook dat hulle baie makliker of beter werk gaan kry as hulle ook Afrikaans kan praat. Ek leer hulle dat hulle moet nooit in hulle lewe Afrikaans met die politieke koppel nie. Anders sal hulle die kennis van Afrikaans vernietig. Dan luister nie aan my. Hulle sê Afrikaans is die een van die inheemse taal. Dit moet nie gemarginaliseer word of afgeskeep word. Die Afrikaans moet sê respek of status kry soos ander inheemse taal. Daarom leer hulle Afrikaans. Hulle moet Afrikaans is die taal van Suid-Afrika. Het moet net langs Engels wees.
Die taal is baie leersaam. Hulle kommunikeer met Afrikaans, hulle skep Afrikaans, hulle het groot geword met Afrikaans. Ons het nou by die stadium hierdie 3 punte in Soweto waar ons Afrikaans aanbied. Maar na ons meertaligheidsweek vroeër hierdie jaar het mense bewus geraak van wat ons doen en skole het ons begin nader om te vra of ons ekstra Afrikaanse klasse by hulle kan aanbied. En ons is nou besig om met verskillende skole te onderhandel om ook daar ekstra Afrikaanse klasse aan te bied.